Baie welkom by Wiskunde met Hildegard. Vandag kyk ons na vraag 6.3 van die NSS 2024 vraestel 2. Onthou om te subscribe indien jy dit nog nie gedoen het nie. OK, kom ons begin met die vraag. In hierdie vraag gee hulle vir ons 'n funksie g van x en ons moet nou by vraag 6.3.1 die maksimumwaarde van g bepaal. Kom ons begin deur g van x 'n bietjie te faktoriseer. So g van x is gelyk aan, kom ons haal 'n 4 uit. So dis 4 maal 1 minus 2 sin kwadraat x gedeel deur 3. OK. Nou op jou formuleblad sal jy sien dat 1 minus 2 sin kwadraat x gelyk is aan cos van 2x. So dit is eenvoudig gelyk aan 4 cos van 2x gedeel deur 3. Die maksimale waarde wat cos van 2x kan behaal is 1. Nou het ons 4 op 3 cos van 2x. So nou gaan die maksimale waarde van g van x is dus 4 op 3. In vraag 6.3.2 moet ons nou die kleinste moontlike waarde van x neerskryf waarvoor g 'n maksimumwaarde in die interval van 0 tot by 360 grade sal hê. Kos begin by 1. Kos van x. Kos van 90 is 0. Kos van 180 is minus 1. OK. Kos van 270 is weer 0 en by 360 is hy weer 1. OK. So as ons nou gaan kyk na kos van 2x, dan gaan ons periode verminder. So ons gaan dan hê dat by kos van 2x gaan dan 'n minimum behaal by 180 grade. En dit is jou finale antwoord. Baie dankie en lekker dag verder.